Goedemiddag allemaal. Het is weer tijd voor ons wekelijkse lekker oefensessie. En hierdie week het die kinders een lekker uitdaging gekry, wat ek ook aan julle wil stel. Nou, die eerste ding wat jy nodig het vir die uitdaging is jouself en 'n liedjie. Gaan Google hom sommer op iTunes of op YouTube. En jy kry vir my Bring Sally Up. Nou, elke keer wat jy die liedjie hoor wat sy sê, wat hulle sê up, moet jy op. En elke keer wat hulle sê down, moet jy down, en as jy bly by die down, moet jy bly by die down. Ok, ek gaan vir julle vinnig verduidelik. So, jy gaan vir my 'n squat doen. Gaan vir julle die liedjie speel. En jy gaan vir my dit doen vir die hele liedjie lang. En kyk of jy dit kan reg doen. Onthou, terwyl jy dit doen, hou jou postuur mooi, hou dit uit, rug reg uit. Kyk, ek wil hê julle moet probeer dit sin aksie maak. Kry jy mense om julle mekaar af te neem en stuur vir my die video's as jy dit kan reg kry vir die hele 3,5 minute lang. Die volgende challenge, dieselfde liedjie, gaan jy vir my planks doen. Gaan weer vir julle wys. So jy begin in die plank posisie. Sê, jylle gaan het vir my probeer, gaan probeer dit, die uitdaging, en kyk of jylle gaan regkom, om dit ook lekker skouers en bene sterker te maak. Right, die oefening is vir vandag, het jy weer jou tennisbal nodig. Ons begin weer om die voet los te maak, soos jylle al teen die tyd ken, lekker los maak, onder die voet, sit jou voorvoet neer, gaan na die kante toe, vir 'n half minuut. Onder die voorvoet, sit jou hak neer, die kante toe met jou voorvoet. 30 sekondes, en dan gaan jy vir my, tone omkrul, tone op, tone om, tone op, tone om, en nou groot toon op, raal om klein toontjies op, en jy doen herhaal het vir my 10 keer, as jy om 10 keer herhaal het, gaan jy vir my Mexican wave af van die pinkie af, van die groot toon op, af, en op, en herhaal het vir my, dieselfde met die ander voet, so, vorentoe en agtertoe, om jy elke halve minuut, voorvoet, halve minuut, tone om, groot en op, 10 keer elke kant, en dan Mexican waves. Mexican waves. Weer. Lekker diep asem nou vir my in, strek jouself uit, maak hom lekker lang, jy van die agterkant van jou kop af, en dan asem jy uit en sak vir my af, onder toe. Hang vir my lekker swaar, voel al die stijfheid uit jou lyf uittrek. Maak jou kop swaar, jou skouers swaar. Hang met jou kop tussen jou boarms. En nou bons vir my bietjie na links. En bons 'n bietjie na regs. En bons weer 'n bietjie na links. En bons weer 'n bietjie na regs. Bring hom in die middel toe. Maak alles lekker swaar, asem lekker diep in, en as jy uitasem, knyp vir my jou boude, rol van jou stuitjie af op, wervel vir wervel, ribbes vir ribbes, nekwervel vir nekwervel, lekker diep asem in, en asem uit. Dan kan jy vir my op die grond sit,
balletjie vir my onder die buitenkant van jou enkel, daar so, tennisbal daar, hou vir my daar, en dan werk jy net met jou voet lekker op en af, 30 sekondes, ons gaan net die buitenkant en die binnenkant van die bene losmaak. En dan vat jy vir my om aan die binnenkant van jou been en wryf my teen die skeenbeen op en af, op en af, rol lekker uit. Nou, jy voel hy is lekker gevoelig, hou om vir my daar, gee een bietjie drukking en dan beweeg jy jou voet op en af vir my, terwyl jy om lekker hou daar. En beweeg om vir my 30 keer op en af. En dan beweeg ons oor die knie, binnenkant van die knie losmaak. En ons beweeg oor na die binnenbeen. Op en af, al die kante, weerskante toe, al die kante toe. En vir my minuut lang hier op hierdie bobeen. Werk of my tot hier in die binnenbeen, in die binnenbeen in. Al hy lekker stuif en daar uit daar. En dan herhaal jy precies diezelfde vir my aan die ander been. Nou gaan ons balletjie vat en weer boude losmaak. Kans te buit. Waar jy jou been voel net bokant om daar op die sagte bout, lê op jou sy, en ons maak weer been op en af, 10 keer op en af, of 30 sekondes, bring hom in, maak vir my cirkels, lekker 10 groot cirkels, en ons maak hom weer reguit. Jy maak vir my een figuur 8 met jou been. Hulle kom lekker hoog en terwyl jy beweeg, jy voel hy werk lekker baie bout van jou. En herhaal dit vir my 10 keer. En herhaal weer die hele proces. 1 buig. 1 draai. 1 regheid. Figuur 8, 10 van elke een. En ons herhaal dit met die andere kant. Dan ga jy vir my lê op jou rug. Arms lekker ontspanne. Lekker gemaklike voete, heupe uit mekaar uit, knie, heupe uit mekaar uit. En dan vat jy vir my met jou hande. Beste is om dit op jou vel te doen, as jy kan. Vat jou hande en jy wryf vir my onder die ribbes. En maak lekker los hier onder die ribbes in. Wryf hy tot hy rooi warm word, gryp ook dat jy wryf tot hier in die kant van die ribbes in, en weer terug. So wryf hom lekker terug in die kant van die ribbes, en weer terug, selfde met die ander kant. Dan vat jy vir my steeds op die vel, jou maagvelletjies vas, en trek vir my oor na die binnenkant toe. Beide van hierdie herhaal jy vir my ook vir 30 sekondes lang. Selfde met die ander kant. Nou vat jy vir my jou vuis, knetels wat 'n lyn maak, gaan jy vir my op jou borsbeen, en jy wikkel hom vir my op en af, op en af, oor die hele lengte van jou borsbeen, wikkel jy vir my, gaan lekker steekpijn, brandpijn, voel om lekker werk daar, en jy doen dit vir my, vir 'n minuut lang. Van hier af, vat jy vir my met jou hand, vingers in die kniebak, en duim net onder jou sleutelbeen, so jy vat hierdie lekker spier vas, en dan beweeg jy vir my jou arm, en terwyl jy jou arm opbeweeg,
hou jy hierdie een vas en trek hom af van jou voete toe, sodat jy strak in daai spier kry. Maak lekker daai arms los en beweeg hom. Al die rigtings op die kant terwyl jy hier lekker stewig vasvat. Moenie bang wees om vas te vat nie, voel hoe hy styf van voor die televisie sit, bietjie uitgerek word. Te veel voor die rekenaar, al die slegte dingetjies. Kom ons haal dit uit ons lywe uit. Jy doen dit vir my vir 'n minuut lank aan elke kant. Dan vat jy vir my jou hand, linkerhand, op jou borsbeen. Regterhand gaan vir my op jou linkerkant van jou nek. Vryf jy op om die hoek van jou kakebeen en tot in jou kuisspier in en jy vryf jy af. Jy gaan op en af op die nekspiere, dat sy lekker styf kan word. En jy herhaal dit vir my vir 'n minuut lank, of tot hy lekker rooi warm word. En ons herhaal dit dieselfde storie met die ander kant. Regterhand op die bors, linkerhand op die regterkant van jou nek, en vryf hom uit. Ook vir 'n minuut lank. Dan kry jy weer vir my jou balletjie by die hand. En nou gaan jy vir my weer sit. As jy voel die hoek van jou vlerkie, die binneste hoek van jou vlerkie, daar waar hy is, tussen jou vlerkie en jou wervels, daar gaan jy van die balletjie sit. Terwyl jy op hom lê. En dan gaan ons terwyl jy inasem, lekker diep inasem. En onthou weer eens, ons gaan lekker inasem met die maag. Soos jy inasem, bring jy arm op en oor en uitasem en terug. En kyk hoe ver jy kan gaan en beweeg om. Vat my al die rigtings, kante toe, groot sirkels, en op en af. En werk hy stijfheid by die vlerkies los. En jy herhaal dit precies dieselfde aan die ander kant, ook vir 'n minuut lank, al die rigtings. En haal net vir die balletjie uit, lê net gereg en gemaklik, arms langs jou sye, nou net so 'n bietjie weer jou berings te kry, asem vir my lekker diep in deur jou maag, en soos ons inasem, kom jou maag nie jou borskas toe. Maag op, en maag uit. Inasem, en uitasem. Vir 'n minuut lang fokus op jou asemhaling, maak jou oë toe, asem in deur jou neus, en maak jou maag vol lig. Asem uit deur die mond. Asem in deur die neus. En asem uit deur die mond. Herhaal vir 'n minuut lank. Plus minus 12 tot 15 asemhalings. En dan ga jy vir my weer jou balletjie vat. Draai op jou sy. Nou gaan ons die balletjie in die agterkant van die skouer inwerk. So jy gaan vir my daar sit. En jy gaan lê vir my met hom op die agterkant van die skouer. Probeer jou elmboog so mooi in lyn as wat jy kan kry met die res van jou lyf. En probeer vir my met jou kop ontspan op jou skouer. Dan gaan jy net vir my jou palm af, duim terug. Palm af, duim terug. En jy moet voel, hy werk lekker hier in die agterkant van die skouer in. Om daai spiere lekker los te maak. Voor en toe af, en terug. Voor en toe af, en terug. En weer voor en toe af. Vir 30 sekondes vir my aan albei kante.
As jy voel hy is nog 'n bietjie styf, kan jy selfs 'n bietjie langer aanhou. As jy die ander kant klaar gedoen het, bly vir my op jou sy lê. Heeltemal ontspanne, kop op jou arm, waar dit vir jou gemaklik is, bene reguit. Nou gaan ons begin om bietjie te versterk aan die buitekant van jou lyf. Hand vir my op jou sy. Nou gaan jy vir my inasem as jy uitasem. Gebruik jou maagspiere, knyp jou buik en tel van jou boonste been op. Pas op dat jy nie jou been vorentoe bring of te veel agtertoe dat jou rug hom maak nie. So bring hom mooi in lyn met jou skouer op en draai vir my jou groot toon effens op. Na die dak toe, so jy gaan voel jou hak gaan effens na agter te beweeg. Hou vir my daar. Asem lekker diep in. Asem uit en nou tel jy vir my jou onderste been op. So hoog as wat jy kan. En sak die onderste been, sak die boonste been. En ons gaan weer. Boonste been op. Op, onderste been, af. Af. Boonste been op. Op, af, af. En kom ons herhaal dit vir my 30 keer. Op, op, af, af. Op, op, af, af. Op, op, af, af. Hou aan daarmee en dan as jy by jou nummer 30 kom, dan gaan ons op, op en jy bring vir my dat jou voete, jou tone, groot tone en jou hakke moet raak. En jy hou vir my daar. Maak lekker styf hier, voel hoe jou ribbes kort maak, amper asof jou veters hier inryg en jy trek hom lekker styf. En jy lig hom vir my daar en jy hou dit vir my daar. Vir nog 10 tellings. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, en nou met jou onderste voet stoot vir my boonste been op, sak, 2, sak, 3, sak, 4, sak, 5, sak, 6, 7, 8, 9, 10, hou vir my daar, en nou buig vir my jou bene agter toe, moenie jou knie op die grond neersit nie. Hou dit vir my daar, en nou met jou boonste been, hou jou onderste been gelig, en tel vir my jou boonste been op na die dak toe, en sak, maak seker jou knie kom hier vorentoe nie, so hou jou knie reguit, onderste been gelig, op na die dak toe, sak, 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 nog 5, sak, 4, sak, 3, sak, 2, sak, 1, sak, en nou maak hom vir my reguit, hou die bene nog steeds in die lig, hou hulle in die lig en hou vir my vir 10 tellings, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, onderste been sak, boonste been sak en ontspan. En ons doen dit vir my aan die ander kant. Lê op jou sy. Bene in lyn met die skouers. Lekker diep asem in. As jy uitasem, maag styf, boonste been op, toon op na die dak toe, onderste been op. Af, af, op, op, af, af. Herhaal dit vir my vir 30 keer. En nou geef my op en bring vir my jou tone en jou hakke dat hulle mekaar raak. Hou hom vir my daar, 10 tellings. En dan ga jy met jou onderste been opstoot en sak, 10 keer op, sak en reik na hierdie boonste ribbes na mekaar toe,
10 keer op en af. En dan gaan ons buik agtertoe. Hou hom daar. En boonste been op 10 keer. Bene reg uit. Hou hom vir 10 tellings. En sak af. Op dieselfde sy, gaan jy nou vir my op jou elleboog druk. Bene effens gebuig. Laaste oefening vir die sy. En dan gaan ons lekker diep inasem. Uitasem en as jy nou weer inasem, gaan jy vir my opkom. Op jou heup, liggaam uit, knie op, arm op. Hou hom daar, moenie dat jy bout sak nie. Lig hy buide, bring jou hand af en druk vir my op my hand, maar moenie dat jou bout sak nie. Lig hy bout op, onderste bout stoot op en nou bring my boonste been op en sak, op en sak, op en sak. 5 keer as jy kan, 10 keer, herhaal dit vir my en asem uit en sak af. Herhaal dan dieselfde op jou ander sy. Kom vir my hande 4 voet op. Van hier af, elleboog weer vorentoe, ons gaan die arms bietjie werk, en dan gaan jy vir my, af met jou elleboog, asem lekker diep in, en asem uit, stoot op, tot jy kat terug maak. Asem in, en asem uit. Asem in, en asem uit. Asem in, en asem uit. En oefen vir my lekker sterk aan hierdie, probeer vir my 30 van hulle doen, op jou eie tyd, met rust tussen. Volgende challenge gaan ons al push-ups doen, op Sally up and down. Ok, van hier af, gaan ons afsluit, lekker diep asem in, en as jy uitasem, tone intrek, voete op, in ons inward V, lekker strek in die boude in, in die kuite in, hakke ontspan af na die grond toe, sit bene op na die dak toe, kop tussen jou voorarms. Hou hom vir my na, net so effentjies ergens na die mag, arms toe, bring my vorentoe, dat ons arm sterk maak, en op. En ons herhaal dit, 5 keer, hou hom nou vir 10 sekondes, herhaal weer 5 keer, hou vir 10 sekondes, en dan buig jy van jou knie, loop stadig vorentoe, lekker diep asem in, en as jy uitasem, rol weer op, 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 lekker diep asem in, asem uit, en sak my af, en op, asem uit, en op, lekker diep asem in, maak jyself lang, asem uit, en ontspan. Hoop julle werk lekker aan die sye, werk aan die silly ups and downs, en stuur vir my die video's. Tot volgende week.